Hallo almal, ek is Walter Vermaak en dit is my vrou Cecile. Ons het twee seuns, ons het vir Waldo wat 16 jaar is en Isak wat 13 jaar is. Ons wil graag 'n bietjie vertel oor ons getuienis van Isak. Goeie dag geliefdes, wat 'n voorreg om vir julle die verhaal te deel van baie genade en nog genade en weer eens genade. In die 13 jaar het ek 'n dagboek gehou waar ek geskryf het Isak se storie, genade so groot. En het ek baie keer gedink, ek het begin met dit, hoe het ons geëindig? Maar ons is nog steeds op 'n journey, maar daar is net een woord, genade van die Here wat onbeskryflik groot is. En ons gee hom al die eer vir hierdie voorreg om vandag vir julle te deel ons pad met Isak van 13 jaar. Op 29 November 2007 het die ginekoloog en rustemer gesien dat daar alles nie reg is op die sonaar nie. Die blaasie was te groot, die niere was te groot en dit was vol water. En hy het gesê, ons moet 'n spesialist gaan sien in Pretoria die volgende dag. En ons het toe gegaan, mense is maar hartseer, jy is onseker. En ons het by Pretoria Oos Hospitaal het hy weer 'n sonaar geneem en gesien dat die daar's 'n obstruksie in die reeter wat veroorsaak is deur bindweefsel en die blaas kan nie dreineer nie, so alles stoot op na die niere toe en die niere is onherstelbaar beskadig. En sy woorde aan ons was dat ons die swangerskap moet termineer en hy het so 'n klein fotootjie uitgedruk van 'n sonaar van sy gesiggie en gesê dis ons aandenking van ons seentjie en ons moet maar so gou as moontlik dan nou die abortus laat doen. En ja, mens huil, mens weet nie, jou kop gaan in alle rigtings, maar die Here is net elke keer getrou. Ons het daai Vrydag aand oorgeslaap by my broerle in Pretoria en hulle het elke Vrydag aand so fellowship aand gehad met hulle geestelike vriende en net daar het die Here ons klaar opgevang weer in sy genade net en hulle het die aand vir ons gebid. En terwyl hulle gebid het, het ek in my geestes oog gesien hoe 'n jaar van toe af 'n baba rondkruip daar op die vloer in 'n blou babykrou. En onmiddellik was ons rustiger en ons het geweet, Here, in U hande. Dis al wat ons kan sê. En ons het teruggekom Rustenburg toe en jy kan... Ja, ons is nogal stom geslaan gewees, want ek bedoel, almal as jy jonk is, jy verwag hierdie perfekte kind, perfekte kind moet gebore word. En oud bietjie met die Here gestwee en goed en die Here het net absoluut op my hart gesit dat ons gaan nie die roete volg wat die spesialist vir ons sê nie. Ons is lief vir die Here en die Here is lief vir ons. Ons hoop is in die Here en ek en Cecile hierdie ding bespreek en gesê dat ons gaan absoluut glad nie gaan om die swangerskap te termineer nie en ons gaan voluit vir die geboorte van Isak. Ja, en so het ons 'n pad gestap met wonderlike dokters op 'n pad, 'n pad van hoop. Ons het gesê, Here, ons plaas hom in U hande nog voor hy gebore is. En intussen, jy kan net vertel van die naam van Waldo die Boetie, wat op daai stadium 2,5 jaar oud was, maar hoe die Here deur hom gewerk het. Ja, ons het eendag met Waldo gepraat en dit is toe ons voor ons geweet het dat daar 'n probleem met Isak was, het ons met Waldo gepraat en ons het vir Waldo, ons ook nie die geslag van Isak geweet op daardie stadium nie en ons het vir Waldo gesê dat daar gaan 'n baba, boetie of 'n sissie gaan gebore word en om net vertel daarvan en hy het so rukkie stil gebly en vir ons gekyk en vir ons gesê dit gaan 'n boetie wees en die seentjie se naam gaan wees Wian Isak en Wian is sy neefie en hy het die naam Isak bygesit wat nogal vir ons vreemd was want ons het toe nie onlangs vir hom enige Bybelstorie van Isak vertel nie en Isak is ook nie 'n familienaam nie, so ons het geen familie wie se naam Isak is nie, maar daar het die eerste profesie is al ingespreek in Isak se naam. Ja, en ek het ook gestoei met die naam want dit was nie vir my eers op daai stadium mooi nie, maar soos wat ons skrif gekry het en gebede van mense het ons heeltemal vrede gekry dat dit die naam dan nou vir ons seentjie sal wees en jy kan net sê ook dan wat die belofte wat dit inhou en wat dit beteken die naam. Ja, die naam beteken eintlik lag. En die belofte is dat God beskerm jou, nê. Nee. Ja, dit is 'n belofte kind. God is getrou aan sy beloftes en niks is by God onmoontlik nie. Ja. En met daai
wonderlike bemoediging, het ons die pad voortgestap, baie goedjies het tussenin gebeur, wonderlike skrif wat die Here ons oor ons pad gestuur het, die liedjie God Will Make A Way het vir ons ontsettend baie beteken in daai tyd. My manier van om te smeek by die Here, maar ook om dankie te sê, is om plat my maag te lê. Plat. En ek het daai liedjie het ons geluister oor wat God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. En dit het goed gegaan, hy het liesbreek operasietjies tussen in gehad, hy kon skool toe gaan en ons is maar dokters besoeke elke nou en dan, maar dit het goed gegaan met die sonaars. Ek is nog bietjie vooruit. Ons is nog by die swangerskap. Ek is bietjie voor vinnig vandag. Maar toe het ons aangegaan met moed en geloof en op 2 Mei 2008 is hy gebore. En alles wat die dokters vooraf gesê het, byvoorbeeld dat sy omdat sy niere so groot is met die reflux van die piepie terug na die niere toe, gaan sy longkies dalk nie reg ontwikkel toe, of sy maagspiertjies en alles was perfek mooi toe hy gebore is. En jy kan sê van die droom wat jy voor ook gehad het. Ja, ek net so teruggaan na die betekenis van die naam Lag. Isak het ook van kleins af, eintlik abnormaal vroeg in sy lewe, het hy na hy gebore is, het hy gekraai van die lag. En hy heeltyd gelag, tot vandag toe nog is hy heeltyd oukie wat lag. Voor die geboorte was ons een keer op ons plaas in Kuruman gewees, op my maalse plaas. En ek het 'n baie, baie helder, duidelike droom gehad dat Isak gebore word. En toe hy gebore is, het die pediater gesê, maar die kind het die mooiste kleur. En dit is een van die goed met 'n kind met 'n nierprobleem of 'n lewerprobleem is, dat sy kleur is nie mooi nie. En ek het wakker geword en ek het dadelik vir Cecile vertel. En toe Isak gebore is, raai wat was die eerste woorde wat die dokter gesê het, was ook dat die kind hierdie mooiste kleur, en dit is toe presies soos die Here in die droom vir my gesê het. Ja, ons het so opgewonde, hy is gebore, maar hy is toe na ICU toe, want hulle het nou maar net waargeneem, en toe het hulle gesien, die piepie kom nie gereeld uit nie, so in kort, op 3 daggies, is hy theater toe, dit is moeilik, maar vir 'n maand pas hy ook kleintjie theater toe, hulle het 'n sistoskopie gedoen om die ureter nou net deur te brand, dat die piepie kan mooi uitkom, en toe het hulle toetsen gedoen gesien, dat die nierskade is groot, en op 4 daggies is hy weer theater toe, en toe het hulle nou openingkie op sy blaasie gemaak, dat die piepie net so vrylik kan uitvloe, dat daar nie drukking meer op die niere is nie. En in daai tyd, deur al die trane, daar in die hospitaal, het die Here amazing mense op ons pad gestuur, onder andere verpleegsters. Toe ek so op 'n laagtepunt was, het 'n verpleegster vir my op haar foon gewys, die liedjie van He's got the whole world in his hands, van hierdie groot hand van God, wat hierdie ou klein babietjie so vashou en omvou. En dit het vir my so bemoedig, dat die Here het vir Isak so in sy hand vas. En ook wagte by die hospitaal, elke keer met die in en uitry, wat vir my later skrif gegee het. So dit is eintlik amazing, hoe die Here dan in jou reis van trane, maar net weer deurkom, en op 'n wonderlike maniere vir mense bemoedig, deur mense wat jy nooit van verwag het ook nie. Ja, en dis nou maar, toe in kort, hy is toe huis toe, en toe die dokter gesê, hy ontwater bietjie, toe sy weer hospitaal, toe vir so'n maand was in die hospitaal, ons het wonderlike bemoediging beleef van soveel mense, soveel gebede, en toe het vir die tyd baie goed gegaan. Hy skool toe, en met 'n doek nog, hy het in graad 1 moes hy nog 'n doek dra met hierdie opening op sy blaasie, wat hulle nog nie kon toemaak nie, toe het hy in graad 1 'n baie groot operasie gehad by die urologiese hospitaal, waar hulle die openingkie toegemaak het, sy ureters vernou het, haar lei ingeplant by blaasie, en met kateters is sy ontslaan, en ja, jy kan dalk net, ons het so paar, piepie het opgehoop op een staal, ons moes IR, paar goed, ons moes deur hy, urologiese hospitaal toe 1 nacht, ja, so paar trane en stres oomblikke, en net ook vir jy, in die nag, ek was baie gespanne daai tyd, ons moes die katetersakke leegmaak in die nag, 'n paar goed, en kon nie lekker slaap nie, en ek het hoorbaar gehoor 1 nag, hoe die Here vir my sê, raak rustig, moenie bang wees nie, ek kyk na hom, en vandaar het ek goed geslaap. Ja, en so die Here getrou gewees, 'n pad met ons gestap, en ek gaan ook maar bietjie fast forward tot na die nieroorplanting toe. Tot December 2019, wat ons toe nou weer dokters weer gaan bloed trek. En, ja, ons het maar weer bloed getrek, en hulle het gesê dat sy nierversaking is op 'n baie finale stadium,
En ons het toe in 2021, is het 2021? Ja, net toe hulle gesê, December 2019, was die nuwe versaking van so aard, dat hulle gesê het, ons met die oorplantingsproses aan die gang sit. En ons moes toe nou een sister by Jacaranda gaan sien, wat die hele proses nou begin koordineer het. Ja. En Isak bijvoorbeeld se vlakke van sy kreatinien was omtrent 10 keer meer as die normale vlak. Normale mense is gewoonlik so 70-80, syne is op 700 gewees, maar wat absoluut wonderlik is, is dat sy bloedtoetse het allemaal laat ys en vrees, die dokters, nie vir ons nie, ons is ook maar party keer moedeloos gewees, maar dit wat die bloed gewys het, was glad nie gewees hoe hy geopereer het eindelijk nie. Hy het verskrikkelijk goed tennis gespeel, hy het gehardloop, hy het tekeer gegaan, hy sy groei was maar bietjie belemmer gewees, so die Here het was so absoluut getrou gewees. En toe het ons een dag, dit was laas jaar, was in januari, het ons weer die dokter gaan sien vir 'n opvolg, en na die bloedtoetse wat sy gesien het, het sy gesê, hy moet onmiddellik die volgende dag kom, dat hy een operasie kry, so dat hy kan begin word met dialyse. Ja, as Walter nou gesê het, ons het regtig dit reg gekry, met die Here se genade, om te walk by faith and not by sight. Want dit wat gesê is, en goed, was baie keer nie mooi, of nie lekker nie, nie goed nie, maar ek dink is in 2 Korintiërs 5 vers 7, walk by faith, not by sight. Dit was ook iets wat ons vastgeklou het in al die tyd. En toe met die dialyse operasie, dit was, ons het al die dinsdag gesien by Initas, die woensdag moes die operasie gebeur, so dit was vinnig, dit was maar sleg, en dit was een klomp goed wat gereel moes gewees het. En hulle het ook katheter in sy buik ingesit vir die dialyse, en hy was toe na in die hospitaal, ons kon terugkom en het doen hier by die huis. Wat wonderlik was, dit is maar intimiderend, die machine in die begin, en jy wonder gaan jy dit recht kry, maar die Here was weer eens so getrou, dat ons dit by die huis kon doen. Hy was op 14 ure in die begin, vir die maand en een half, moes hy van so 4 uur die middag tot 6 uur die ochtend, dan kon hy normaal school toe gaan die volgende dag, en toe dit daarom verander na 12 ure, toe is baie bly, maar hy het dit so goed hanteer, en dit het so goed, ons het nooit een probleem gehad nie, en by die school het hy engele om hom gehad, jy kan eindelijk net vertel van sy maatjies by die school, wat so dierbaar was, wat hom so omvou het. Ja, Isak is klein, hy is heel wat kleiner as sy maatjies, alhoewel hy nou teen is baie groot spoed groei, na sy oorplanting, en baie van sy maatjies is groot rugbyspelers, wat vir die eerste span gespeel het in die laerskool, wat baie groter en seker 3 keer swaarder as hy is, en ons het op 'n stadium uitgevou, Isak mag geen kontaksport doen nie, hy mag nog nooit dit gedoen het nie, en ons het op 'n stadium uitgevind dat hy pauses rugby speel, maar dat hulle so oulik is met hom, dat hulle hom nie tackle nie, maar dat hulle hom gryp, dan tel hulle hom die lig op, en dan druk hulle hom net saggies op die grond neer, so hy het 'n absolute fighting spirit in hom, en hy is 'n regte seentjie. Ja, dit was dierbaar, en al die vrese van, hy moet nie, wat gaan by die school, gaan hulle om kyk, alles was so vernieder, hy het daarvan so getrou bewaar ook weer eens, en in die tyd van die dialyse, as ons die dokter gaan besoek het, so 1 keer 'n maand, na bloed trek, en dan elke keer het ons so gevraag, Here, as ons instap by ons spreekkamer, mag sy sê, alles is reg, al die vlakke is reg, nier is gesond, en dan het ek elke keer gedink, Here, ek gaan, as dit nou so is, as ons nou instap ons hoor aan nie, gaan ek in die gang van die hospitaal af, hard op het spring en jubel, en jy gaan sê, wow, Here, jy is so goed, jy is so getrou. En is asof die Here vir my het eendag sê, maar jy moet in elk geval my so loof en prys, nie vir wat ek vir jou kan doen nie, maar vir wie ek is. En dit was nogal vir my openbaring, dat die mens deur dit ook net, die Here sal loof en prys, hy het sy manier, hy weet wat die beste is, hy voorsien op maniere, hy werk op maniere wat ons menslike koppe nie kan uitwerk nie. En toe is ons met die proses van Walter, wat toe a geskikte skenker, as a geskikte skenker geïdentificeer word, en jou sy pad van toetse ensovoorts. Ja, ons het, dit was nogal een moeilike pad gewees. Ek was een match gewees om vir Isak nier te skenk, maar het is nie een makkelike pad gewees nie, my gezondheid moes meer as 100% gewees het, ek moes 20 kilogram verloor, en ek het een magtom van mediese toetse moes ek ondergaan, sonars, CT scans, en verskeie ekstrale bloedtoetse, so daar was een magtom toetse wat ons deurgegaan het, en met die guns van die Here het ek uiteindelik al die toetse geslaag, en ons was reg geweest
vir die oorplanting. En dit het nou gebeur donderdag 25 November 2021, wat verlede jaar is, is ons deur Pretoria toe ons driekies en hulle is ingehoek by Jacaranda, nog toetse gehad die middag en die aand het Walter vir Isak nog op die dialyse masjien gesit en dit was toe nou die laaste dialyse. Hoe amazing! Volgende oggend is ek van my gastehuis, wat Walter ook vir my uitgekies het. Jy kan nie sê van wat bo op jou kamer, hoe het jy by my gastehuis uitgekom? Ja, ek was in Pretoria gewees, toevallig so paar weke voor die tyd, en gedink ek wil so lank 'n gastehuis gaan soek, en op die dokter se aanbeveling het ek na gastehuis gekyk, na by die hospitaal, maar ek was nie baie tevrede met die ligging nie, dit het nie vir my baie lekker gevoel nie. En die meisie het gesê, dit een ander gastehuis in Waterkloof ook, sy kan my gou soontoe vat, en toe ek soontoe gaan, toe wys hulle vir my 'n kamer wat oop is, en die kamers, al die kamers het name gehad, en boop die kamer het die naam gewees Life, en toe was dit 'n no-brainer gewees, en ons het toe besluit, dit is die kamer wat Cecile gaan spandeer, terwyl ek in die hospitaal is, in Isak. En die oggend, vrydagoggend 26 November, ry ek Jacaranda hospitaal toe, en die Here het vir my nogal kalm gemaak, ek het so paar knope in my darms gehad, wat later uitgegaan het, maar ons is nie eenkant opgewonde dat het uiteindelik nou kon gebeur, want daar kon soveel ander goed verkeerd geloop het, en die het soveel guns vir ons gegee. En toe ek voor Jacaranda stop, toe kyk ek so na die hospitaal, het voel vir my soos my Goliath, wat hier voor my staan. En daar is toe een wag, en hy kom na my toe, hy groet my, en ek sê toe vir wat vandag in hierdie hospitaal moet gebeur. En hy kyk so, en hy sê vir my, God will do a miracle today. En ek kyk so op sy naamplaatjie wat sy naam is, toe sy naam David. En dit was net vir my amazing. Hoe hier voor my Goliath stuur die Here vir David om vir my te bemoedig. En ek en David het later, of David het eintlik toe nou later met die besoektye soveel gepraat en sê vir my bid vir al die mense in die hospitaal, so amazing, so persoon. Maar ja, ons is toe nou 7:00 is Walter ingestoot theater toe. Dokter het bietjie gestoei om die nier uit te kry, maar hy het hom mooi uitgekry. Isak is so 9:00 se kant is hy theater toe. En alles het voorspoedig verloop. Ons staan net verstom. Jy kan dalk net van jou ervaring. Ja, die operasie. Ja. Ja, maar die operasie is ek het ook en Isak het ook ervaar dat die vrede wat alle verstand te bowe gaan wat die Here vir jou gee. Ek en hy het die oggend vroeg wakker geword en ons het grappies gemaak heeltyd, so ons het heeltyd grappies gemaak en vrolik gewees en hulle het my toe uitgestoot na die theater toe. Daar was 2 uroloë gewees wat my geopereer het en die narkotisering. Toe ek nou net so ingestoot is in die theater toe gaan die krag van die hospitaal af. En die uroloog sê, hulle kom eintlik van die urologiese hospitaal, hulle het 'n backup generator, 2 backups, hulle kan nie so opereer met hierdie generator wat werk nie, want as hy nou afgaan, is daar groot moeilikheid, en ons het absoluut gesit en grapjes gemaakt met die dokter, en ons het lekker gesels, en toe gaan die krag weer aan, en toe word ek geopereer, maar die absolute vrede wat die Here vir jou gee op daai stadium, is eintlik iets wat die ou se verstand heeltemal te bowe gaan. Ja, dit is, want as jy terugdink, in daai tyd, daai wagtyd ook, dan weet ek, die mense se gebeure, ek het dit tasbaar gevoel. En die woord wat ook sê dat, wanneer ons swak is, dan werk hy sterk deur ons. Dit is eintlik 'n wonderwerk op sigself. En Isak, ja, is geopereer, die nier het so mooi gelyk, hy het dadelik gewerk. Ja, dit was net amazing, en so 2:30 die middag het die oorplantingssister my toegelaat om dit te sien in ICU. Isak het vir my gewaai, ek het my voorgestel voor die tyd, hy gaan huil, dit gaan 'n storie wees, en niks van daai goed het gebeur, het soveel gun, soveel seën, soveel genade. Walter het so wit soos 'n laken gelyk, hy het baie bloed verloor, maar ek is die Vrydag weg, ek is na my gastehuis toe, en ek het gaan lê op my maag weer, ek sê, Here, wow, ons is nou, dit het nou gebeur, en dankie. En die aand, ekskuus nie, en gaan slaap rustig, die saterdagoggend 7:00, toe bel die sister my en sê, Isak wil met my praat, toe staan ek verstom. En toe hoor ek eers wat van jou nou die na. Ja, ek het maar 'n moeilike tydjie gehad, dit was nie 'n maklike pad gewees nie, dit was baie, baie seer gewees, hulle het steke van, ek dink 21, 22 steke gehad, hulle het al my tussenribspiere afgesny.
En ek het twee bloedoortappings moes ek kry daardie aand, of daardie twee dae moes ek twee bloedoortappings kry. Maar verder gaan dit baie goed met ons en ons is baie gesond en ons is baie geseend. En Isak het die Sondag met sy nierfunksie was dit vir die eerste keer in 13 jaar normaal. Absolute amazing. En so het hulle nog bietjie in ICU gebly en elke middag het ou David my bemoedig met skrif en wonderlike geestelike ervarings ook daar in die hospitaal gehad met die verpleegsters ensovoorts. En toe hulle ontslaan, Walter is die Saterdag ontslaan en Isak is oorgeplaas in Unitas waar sy nefroloog is en ons het nog daar in die isolasiekamer gebly en wonderlike goed daar beleef en hy is toe ontslaan na 12 dae. Toe hy is toe gekom, dit was oh wow, om uit die hospitaal te kom en hy is nou hy met sy nuwe nier. En hulle het baie, baie mooi herstel, ons moes in isolasie gewees het nou vir 6 weke December en hy met sy pille drink in die oggend en in die aand getrou, hy gaan skool toe en toe het ons so klein terugslagie weer gehad, jy kan sê van die Vrydag. Ja, ons het die Vrydag, Cecile was nie lus geweest om saam te gaan Pretoria toe nie, sy het gesê ek en Isak moet gaan, het was 'n gewone check-up geweest. En toe ons daar kom, toe is die dokter bekommerd, toe sy kreatinien vlak het verdubbel. En sy het gesê moet onmiddellik opgeneem word in die hospitaal, sy wou nie eers gehad het, ons moet iets gaan eet nie. Ons sy is opgeneem in die hospitaal en toe was daar blykbaar net 'n blokkade gewees van sy stent van die dialyse wat moes uitgehaal gewees het, maar weer eens 'n wonderlike uitkoms gewees. Hy is geopereer die Sondag en alles het weer na normaal toe teruggekeer en ek kan net sê hy is die Sondag want ek het nou ook weer gaan Pretoria toe Walter teruggekom en ek het daai Sondag toe het hy die stent uitgehaal uit die ureter wat agwel moes uitgekom het na die operasie en die dialyse kateter. Toe sy vir die eerste keer in 'n lang tyd sonder kateters by vry wonderlik. Weer is so na geneem te sien hulle iets in die nier wat ook nie heeltemal reg lyk in die nierkelk. En toe was ons 'n bietjie ons moes 'n bietjie weer net Here help wat ek baie baie bewus geraak het van hierdie afgelope tyd weer eens maar net is dat die vyand ook maar net wil kom steel en slag en verwoes soos wat in sy in die woord staan. En dat die mense my heeltyd maar net moet wegjaag en weerstaan in Jesus naam. En ons het maar net weer lewe gespreek oor daai nier en gesê, Here, in u hande, u is getrou en met die volgende bloedtoets, die Dinsdag, toe is die vlakke reg en die Woensdag kon ons huis toe gaan. Nee, ons kon die Dinsdag huis toe kom, ja. En die Woensdag het hy begin met graad 8. En hy geniet die hoërskool, amazing. En deur hierdie hele journey het ons besef dat God werk op maniere wat ons koppe nie kan uitwerk nie. Hy is getrou, hy gee uitkoms, he did make a way for us, where there seemed to be no way. En die wonderlikste mediese personeel, die wonderlikste familie, vriende, omgee gebede, en Isak, hy blom, hy groei, hy eet, hy kan weer begin tennis speel, ons kan nie vir die Here genoeg dankie sê nie, ons geef hom al die eer en ons sê net dankie Jesus, ons staan verstom.